Welkom by ons les oor bemarkingskommunikasiebestuur. Vandag gaan ons ondersoek hoe om bemarkingskommunikasie effektief te kritiseer. Bemarkingskommunikasie is noodsaaklik vir enige besigheid. Dit verbind 'n handelsmerk met sy gehoor, vorm persepsies en dryf verkope aan. In hierdie les sal ons leer om verskeie bemarkingsmateriaal te analiseer. Dit sluit in advertensies, plasings op sosiale media, verpakking en webwerfteks. Om effektief te kritiseer, begin deur die teikengehoor te identifiseer. Resoneer die boodskap met hul behoeftes en belangstellings. Is die taal en toon gepas vir die demografie? Volgende, assesseer boodskapduidelikheid. Is die sentrale boodskap duidelik en maklik verstaanbaar? Vermy dit jargon of oordrewe komplekse taal. Is daar 'n sterk oproep tot aksie? Evalueer die kreatiewe uitvoering. Hoe word visuele elemente, teks en ander kreatiewe elemente gebruik om die boodskap oor te dra? Is visuele elemente en teks aantreklik en in lyn met die handelsmerkidentiteit? Ontlok hulle die verlangde emosies of assosiasies by die kyker? Oorweeg die kanaalkeuse. Is die gekose kommunikasiekanaal geskik vir die teikengehoor? Is 'n gedrukte advertensie byvoorbeeld effektief om 'n jonger demografiese groep te bereik wat die meeste van hul tyd aanlyn deurbring? Word die boodskap konsekwent oor verskillende kanale oorgedra? Deur jou kritiekvaardighede te slyp, kan jy identifiseer beste praktyke, herken swakpunte en skep oortuigende bemarkingsboodskappe. Dankie dat jy by hierdie les aangesluit het.